gesels vanoggend hier by Owaai met Bernard Mostert, wat 2 dae terug as uitvoerende hoof van Tekkitaan by die hoofkantoor uitgestap het met sy volle bestuur en meer as 100 werknemers het hulle gevolg. Bernard, kan jy vir ons kortliks die aanloop tot hierdie drastiese stap verduidelik? Wat het aanleiding gegee daartoe? Alida, ons het deel geraak van Stand of Africa Retail toe die notering gebeur het van Stand of South Africa maatskappye. En na die Stand of implosion, as dit die regte woord is, in Desember, het ons gesien van Tekkitaan se kant af dat daar 'n drastiese verskil is in die hantering van ons mense en in die hantering van ons as 'n maatskappy. En ek dink baie van dit is vervat uiteindelik in hoe Bram van Huisteen hanteer is, deurdat hy gevra is om sy pos te ontruim. Hy het 'n hofsaak teen staar gemaak vir konstruktiewe ontslag. En dit was vir my en vir Dawie toenemend moeilik om ons werk te doen. Nou, as dit moeilik is om jou werk te doen, kan jy nie jou beste resultaat lewer nie en sal jy verwag daarvan dat jou hoofde jou ondersteun en vir jou oplossings op die tafel sit wat dit vir jou makliker maak. Dit het glad nie vir ons gebeur nie, inteendeel, die teenoorgestelde het gebeur. Hulle het ons op verskeie vlakke ondermyn. Hulle het kostes in ons besigheid ingebring wat nie vir ons sin gemaak het nie. Hulle het ontslaag geraak van diensverskaffers wat vir ons oor baie jare baie goeie diens gelewer het en hulle vervang met duurder verskaffers en hulle kon nie vir ons redes gee vir daai besluite nie. So Dawie en ek het verlede Sondag besluit dat die beste ding vir die maatskappy is as die maatskappy leierskap het wat die ondersteuning het van die hoofde van staar. En ons het duidelik nie meer die ondersteuning gehad van die hoofde van staar nie. So as 'n resultaat daarvan het ons besluit om te bedank. Ons het bedank maandag en die gebou verlaat en teen die middag 4:00, 5:00 het ek op my foon gesien dat daar 'n vlaag van bedanking van baie mense het vir my boodskappe van support gestuur. En soos dit nou lyk, is daar 110 mense wat hulle bedankings ingedien het met onmiddellike ingang. So besluit is nie, dit is kon nie net blindelings geneem gewees het nie. Het julle 'n plan vir al hierdie mense wat julle nou gevolg het? Kyk, ons het nie 'n plan gehad nie, want ons het nie gedink hulle gaan ons volg nie. Dit was nie die plan nie. Maar ons moet nou 'n plan vir hulle maak. So ons is vandag nou hier by Owaai waar ons die staproete gaan doen teen die Gwaai rivier. Ons is almal bymekaar, ons drink 'n bietjie koffie. Ons gaan gesels en ons gaan vir mense nou in 'n posisie sit van konstruktiewe rus. Ja. Ons sê dat ons hulle besig hou en dat ons hulle besig hou met goed wat opbouend is. So is hierdie stap tog, ons gaan bietjie sosiale werk doen. Ons is oop vir enige gedagte wat George het waar ons 'n bydrae kan lewer. Want ons is in ons harte is ons 'n deel van die George gemeenskap en dit is waar ons verskil wil maak. Het die mense hulle Junie salarisse ontvang? Die mense wat by Tekkitaan werk, het hulle salarisse ontvang? Die mense wat by Speciality of by Pepkor werk, het nie hulle Junie salarisse ontvang nie. Hulle salarisse sal betaal word uit die Tekkitaan Founders Trust uit wat ons nou gaan gebruik om hierdie mense te ondersteun. Wat ironies, iets is wat ons geskep het vir 'n krisis. Ja. Met die 100 miljoen rand wat ons gekry het uit ons vorige transaksie. Ons het nooit gedink dat hierdie die krisis sal wees. En gelukkig het ons op 'n stadium gedink om daai kontant in staan of aandele te belê en ons het nie. Dit is 'n wonderwerk. Ja. So die geld is beskikbaar nog. Hoeveel is dit? Hoeveel bedrag dit? Ons het 100 miljoen rand. En dan natuurlik het Bram van Huisteen ook 'n onderneming gegee dat vir die res van tyd sal hy enige iemand ondersteun wat hierdie week 'n besluit gemaak het om nie vorentoe te gaan omdat hulle nie meer kan werk by Pepkor nie. En dit is nie 'n opstokery of enigiets van die aard nie. Dit is eenvoudig, hierdie is ons mense en ons moet vir hulle kyk. Hulle het ons gevolg en ons moet hulle nou ondersteun. Ek het nou beweringe gehoor intussen
dat die afdelingsbestuurders opdracht gekregen het om mensen aan te moedig om te bedanken. En daar is zelfs druk geplaatst op mensen wat niet wou bedanken. Nie. Dit is hoegenaamd niet die waarheid. Nie. Dit is hoegenaamd niet die waarheid. Nie. Integendeel, die intimidatie en die druk kom van die andere kant af. En daar was van staar af. En ons kan vir jou voice clips speel en video's wat mense gemaakt het van waar daar vir hulle gesê word, daar sal regsaksie teen hulle geneem word en hulle mag dit nie doen nie en dit is onwettig. Totale onsin wat vir die mense gevoer word om hulle te intimideer, om hierdie besluit wat hulle gemaakt het, om te keer. Die mense wat hulle gevolg het, het nie geskrewe werks aanbiedinge nie. Geen sin sê. Ons het nie eens rekenaars hier. Ons het geen vorm van infrastructuur hier. Het hulle alles net daar gelos. Ja, want dit is Tekkie Townse waters. So dit is ingehandig. So geen mens wat hier staan, het een belofte gehad of vandaag een geskrewe contract nie. Ons het vir die wat geloop het, een vergadering gehou 2 aande gelede, waar George Whitehead, een van ons procureurs hier in George, vir mense verduidelik het wat hulle regsposisie is, zodat ons die intimidatie factor kon stop. En daarna het ons vir hulle gesê, die trustse geld sal nou gebruik word om hulle te ondersteun en wat hulle uit die trust uit ontvang, sal die gelyke wees van wat hulle salarisse was in die verlede. Vir al 110. En as jy die som wou maak, ons kan ongeveer met die 110 soos hulle nou staan 6 jaar niks doen nie. Maar ek dink nie ons gaan vir 6 jaar niks doen nie. So, ja. Dit sal allemaal 'n bietjie lank wees. Ja. En natuurlik is daar dan nog ook ander mense wat besluite sal maak oor die tyd wat ook vir ons sal vra of hulle by wat mense nou 'n beweging noem, as ek dit kan sê, kan aansluit. En dit is nie, ons het vir mense gesê, die bedankings is nou voorbij. Ons wil nie hê, dit moet 'n contentieuse issue raak, verstaan nie. Dit het gebeur op 1 en 2 dae, nadat Dawie en ek bedank het. En dit is so. Maar die waarheid is dat, hier is vandag 4 of 5 mense wat gister weggejaag is by staar. Ja. Omdat hulle familielede het, wat daar gewerk het en bedank het. So, ons moet ook vir daai mense sorg. Ja. Die stichter van Tekkie Town, Bram van Huisteen, het op een stadium onlangs gesê, hy gaan dalk 'n oppositie onderneming begin. Dit is nie nou op die oomblik deel van julle planne nie, want jy het gesê, julle gaan nie permanent op die trustfonds kan lewe nie. Wat gaan in julle gedagtes aan? Kyk, Bram en ek het 'n verskil oor hierdie punt. Bram wil 'n mededinger stig. Ek wil dalk meer pragmaties wees en ek wil eers dat die regsproses sy loop gaan. Ons het 'n regsaak in waarin ons vra dat ons transaksie met Steinhoff gekanselleer word en omgedraai word en dat ons aandeelhouding in Tekkie Town terugkry. Ons het 'n regsaak in aangaande die bonusooreenkoms wat staar van hierdie mense wil ontneem en van al Tekkie Town se 3200 mense wil ontneem en wat hulle nie erken bestaan nie. En ons het verskeie ander regsake. Ek sal eers wil hê dat die regsake hulle loop moet gaan voordat ons 'n besluit maak oor of dit 'n tweede Tekkie Town is wat ons gaan begin. Kyk, as ons 'n tweede Tekkie Town moet begin, as dit die plan moes wees, as dit op die einde die enigste ding is wat ons kan doen om onsself van 'n lewe te voorsien, is dit baie anders as 25 jaar gelede toe Bram begin het met 1 winkel. Want nou, ons het die vermoë om tot 15 winkels 'n maand oop te maak. So ons kan baie vinnig weer kom by 300, 350 Recht. En 500 winkels. Dit sal ons ongeveer 3 of 4 jaar vat om dit te doen. So, ons het die voordeel van ervaring wat ons opgebou het oor jare hoe om dit te doen. Ja. Dan ook
Wat een baie groot realiteit is, is dat daar is een klomp kleiner onderneming soos ons, wat misschien 10 winkels het, of 30 winkels het, of 60 winkels het. En ek wil my nou verstout om te sê, dat nog nie een van hulle het ons nie gekontak nou om te hoor, of ons nie hulle besighede wil koop en eenvoudig met hulle besighede voortgaan. Bram het een uitsettingsbevel verkry vir die ontruiming van die hoofkantoor. Maar blijkbaar het Steinhoff of Staar die hier vir een jaar voor uitbetaal. Is dit waar en wat gaan die situasie, hoe gaan dit uitspeel? Dit is nie waar dat hulle die hier vir een jaar voor uitbetaal het nie. Dit is een leun, sou hulle dit vir jou aangebied het. Die hier word maandeliks betaal. Dit is waar dat Bram vir hulle kennis gegee het, dat hulle in contractbreuk is en hy het vir hulle 14 dae gegee om die contractbreuk recht te stel. Hulle het teen gistermiddag antwoord gegee om te laat weet dat hulle is nie van plan om dit te doen nie. En daarom sal Bram vir hulle nou kennis gee dat hulle oor 30 dae uit die perseel uit moet wees. Contractbreuk? Contractbreuk, die contract het bepaal dat indien, en dit is redelijk een standaard praktijk in huurkontrakte, dat daar mag geen ander bezigheid as Tekkie Town in die perseel wees sonder Bramse skriftelike toestemming. Bram het nie sy skriftelike toestemming gegee dat Steinhoff Speciality Fashion en Footwear daar kan wees nie. En dan ook is daar klausule dat op geen stadium van die huurkontrak mag daar enige iemand anders as Tekkie Town daar wees nie. Nou Tekkie Town as 'n entiteit bestaan nie meer nie, want hy is 'n afdeling nou van Steinhoff. So dit is die nucleus van die contract en Bram is nie gelukkig om Pepco as 'n huurder te hê nie, want hulle is 'n risiko vir hom, want sy eie ervaring met hulle in die onlangse verlede is nie goed nie. Hy kan hulle nie vertrou nie en hulle het bewys dat hulle nie vertrou kan word nie. Daarom wil hy hulle nie as 'n huurder hê nie. Blykbaar was Bram gister, dis nou donderdag, by die hoofkantoor, maar polisie is gebel om hom daar weg te kry. Is dit waar? Nee, ek is nie bewus daarvan nie. En ons moet onthou dat die perseel van, die persele wat aan Bram behoort, het ook ander besighede op. Bram se eie familiekantoor, AJ van Huisteen Familie Holdings, is daar gebaseer. En Soul Cafe, wat 'n publieke organisasie of 'n entiteit is, en CrossFit Wings. So daai perseel op sigself is nie 'n perseel wat net oop is vir Tekkie Town personeel. Goed, en dan vandag julle gaan 'n roete stapie op Oubaai. Is dit die begin van 'n program vir die werknemers wat julle gevolg het? Kijk, ek moet sê, dit is die eerste keer in 'n baie, baie lang ruk dat ons geen plan het nie, want ons het nie hierdie gebeure voorsien nie. Ek en Dawie het gedink dat ons gaan 3 maande afvat, ons gaan bietjie rus, tyd saam met ons familie spandeer, maar toe ons besef die groot hoeveelheid mense wat ons gevolg het en hoe swaar hulle op ons weeg, op ons harte weeg, het ons besluit dat ons moet verseker die groep besig hou met konstruktiewe projekte soos vanoggend stap ons nou, ons spandeer tyd saam, ons wil kyk waar ons betrokke kan wees in George, enig iemand wat 'n voorstel het kan na ons toe kom en ons sal hand bysit daar, want vir die volgende paar maande gaan ons nie doen waarmee ons regtig goed is en dit is om skoene te verkoop. Ja, dankie.